Die krag van die evangelie lê in die boodskap van Jesus se kruisiging en opstanding. Ons lees uit 1 Korintiërs 1 van vers 10 af. Ek pleit by julle in die naam van ons Here Jesus Christus dat julle almal eensstemmig sal wees en dat daar nie verdeeldheid onder julle sal wees nie, maar dat julle volkome eensgesind mag wees met dieselfde denkwyse en dieselfde oortuiging. Ek is deur Cleo se mense ingelig dat daar twiste onder julle is. Wat ek bedoel is dat elkeen van julle sê ek is van Paulus of ek van Apollos of ek van Sefas of ek van Christus. Is Christus verdeel? Paulus is tog nie vir julle gekruisig nie. Of is julle dan in die naam van Paulus gedoop? Ek dank God dat ek afgesien van Crispus en Gaius nie een van julle gedoop het nie, sodat niemand kan sê dat julle in my naam gedoop is nie. Ek het wel die huisgesin van Stefanas gedoop, maar verder weet ek nie van iemand anders wat ek gedoop het nie. Christus het my immers nie gestuur om te doop nie, maar om die evangelie te verkondig, nie met wysheid van woorde nie, sodat die kruis van Christus nie van sy krag ontneem word nie. Die boodskap van die kruis is immers dwaasheid vir diegene wat verlore gaan, maar vir ons wat verlos is dit die krag van God. Tot sover. Die krag van die evangelie lê in die boodskap van Jesus se kruisiging en opstanding. Ek sluit net weer by verlede Sondag aan en gee 'n bietjie agtergrond van Korinte. Paulus het Korinte tydens sy tweede sendingreis vir die eerste keer besoek. Hy was so ongeveer 51 na Christus tot 52 na Christus in Korinte. Hierdie geskiedenis van die stigting van hierdie gemeente in Korinte word in Handelinge 18 vers 1 tot 17 deur Lukas beskryf. Lukas vertel verder hoe Paulus by Aquila en Priscilla, wat ook soos sy tentmakers was, ingetrek het. As gevolg van sy volgehoue prediking in die sinagoge van Korinte het die hoof daarvan, dis nou van die sinagoge, Crispus, as ook sy hele huisgesin tot geloof in Christus gekom. Paulus vertel dan ook in 1 Korintiërs 1 dat hy vir Crispus gedoop het. Verlede Sondag het die boodskap uit 1 Korintiërs 1 vers 2 tot 9 gekom, en dit was dat Jesus Christus ons deur sy kruisdood en opstanding bevry het, sodat ons as gelowiges nou voluit, sonder sondes wat ons terughou, vir Christus kan lewe. Ons as verlostes word aangespreek om meer as verlostes te word. Ons word nou almal gestuurdes. En al verskil ons, al dink ons verskillend oor baie dinge, moet ons alles vir Christus doen. Nou vat Paulus dit verder. 1 Korintiërs 1 van vers 10 af sê, ek pleit by julle in die naam van ons Here Jesus Christus, dat julle almal eensstemmig sal wees, en dat daar nie verdeeldheid onder julle sal wees nie, maar dat julle volkome eensgesind mag wees, met dieselfde denkwyse en dieselfde oortuiging. Ek is deur Cleo se mense ingelig dat daar twiste onder julle is. Wat ek bedoel, is dat elkeen van julle sê, ek is van Paulus, of ek van Apollos, of ek van Sefas, of ek van Christus. Weet julle, ek dink Paulus was al moedeloos. By elke gemeente wat hy gestig het, of by betrokke was daar probleme. Die Christene kon net nie met mekaar oor die weg kom nie. En dan sê hy, ek pleit by julle, in die naam van ons Here Jesus Christus, dat julle almal eensstemmig sal wees, en dat daar nie verdeeldheid onder julle sal wees nie. Vir Paulus is dit onverstaanbaar dat mense wat die verlossing in Christus ontvang het, verdeeld kan wees. Hy vra, is Christus verdeel? Paulus is tog nie vir julle gekruisig nie? Of is julle dan in die naam van Paulus gedoop? By hierdie gemeente in Korinte het dit nie gegaan oor wie watter gawes het en hoe hulle betrokke was nie, maar oor watter leier jy aangehang het. Vir hulle was dit belangrik watter dominee jou gedoop het. Hulle status het afgehang van wie hulle gedoop het. Die een het gedink dat hy beter as die ander een is, want ek is mos gedoop deur Paulus, Apollos, Sefas. Paulus maak dit nou duidelik, dat gelowiges nie hulle geestelike status moet bou op wie hulle gedoop het nie. Nie hulle geestelike status moet bou op hulle dominee nie. Die doop gaan immers nie oor wie dit bedien het nie, maar eerder oor in wie se naam dit verrig is. Dit gaan nie oor die dominee nie, maar in wie se naam
dit verrig is. Is Paulus verdeel? Paulus is tog nie vir julle gekruisig nie? Of is julle dan in die naam van Paulus gedoop? Die krag van die evangelie lê nie in wie die kat se snor is nie. Vandag is ons hier, môre verander sommer alles gou-gou. Die kerk gaan mos nie oor mense nie, dit gaan oor God. Die krag van die evangelie lê in die boodskap van Jesus se kruisiging en opstanding, en nie deur wie se woorde jy tot bekering gekom het of wie jou doop bedien het nie. Ek pleit by julle in die naam van ons Here Jesus Christus dat julle almal eensstemmig sal wees en dat daar nie verdeeldheid onder julle sal wees nie, maar dat julle volkome eensgesind mag wees met dieselfde denkwyse en dieselfde oortuiging. Dit is nie Paulus, Petrus, Apollos, Johannes wat eensgesindheid vra nie. Nee, dit is die Here Jesus Christus wat dit vra. Hulle moet volgens die voorbeeld van Jesus teenoor mekaar leef. Wat was nou eintlik die probleem? Die een wou belangriker as die ander een wees. Gevolglik het hulle verskillende leringe en gawes uitgelig as dit is nou die belangrikste. En ook natuurlik sekere leiers as belangriker beskou as ander. En daarom pleit Paulus dat hulle eensgesind moet wees. Eintlik sê hy eensstemmig moet wees. Hulle is besig om die liggaam van Jesus te versnipper, in plaas daarvan om alle aspekte van die evangelie saam ernstig op te neem. Die oneenigheid in Korinthe was so erg dat dit die evangelie in gedrang gebring het. Hulle voorbeeld in die wêreld was nie een van eensgesindheid nie, maar van twis en stryery. Hoekom sal die wêreld wil deel word van 'n groep wat mekaar nie eens kan en wil verdra nie? Is Christus verdeel? Paulus is tog nie vir julle gekruisig nie, of is julle dan in die naam van Paulus gedoop? Eerstens, kan Christus mos nie verdeel word nie. Almal wat in Christus is ook deel van mekaar, of jy nou van daardie persoon hou of nie. En tweedens gaan die evangelie nie oor persone soos Paulus nie, maar oor Jesus Christus wat gekruisig is. En om die rede maak dit nie saak wie jou gedoop het, of watter gawes jy het, of wanneer jy en hoe tot bekering gekom het nie. Dit gaan nie oor jou of oor ander belangrike mense nie, dit gaan oor Christus. Dit maak nie saak wie die ouderling is en wie op die preekstoel staan nie, dit gaan oor God. Die vraag is eerder, in wie se naam is jy gedoop? En hoe leef jy jou gawes uit tot voordeel van almal? Ek dank God dat ek, afgesien van Crispus en Gaius, nie een van julle gedoop het nie, sodat niemand kan sê dat julle in my naam gedoop is nie. Ek het wel die huisgesin van Stefanas gedoop, maar verder weet ek nie van iemand anders wat ek gedoop het nie. Christus het my immers nie gestuur om te doop nie, maar om die evangelie te verkondig. Nie met wysheid van woorde nie, sodat die kruis van Christus nie van sy krag ontneem word nie. Paulus gee 'n verslag oor wie hy gedoop het. Crispus, hulle almal het hom geken. Hy was mos die hoof van die Joodse sinagoge hier in Korinthe wat toe 'n Christen geword het. Jy lees daarvan in Handelinge 18. Die punt wat Paulus wil maak is dat gelowiges nie om groter status as ander moet meeding deur die persoon wat die doop bedien het op hom te fokus nie. Die betekenis van die doop lê nie in wie dit bedien het nie, maar in die een wie se naam dit bedien is. Paulus beklemtoon verder dat hy nie met 'n klomp woorde die evangelie verkondig het nie. Hy het op die inhoud van die evangelie vertrou om mense te verander. 1 Korintiërs 1 vers 17 en 18. Christus het my immers nie gestuur om te doop nie, maar om die evangelie te verkondig, nie met wysheid van woorde nie, sodat die kruis van Christus nie van sy krag ontneem word nie. Die boodskap van die kruis is immers dwaasheid vir diegene wat verlore gaan, maar vir ons wat verlos word, is dit die krag van God. Paulus vat die kruks van die saak vas. Die boodskap van die kruis is immers dwaasheid vir diegene wat verlore gaan, maar vir ons wat verlos word, is dit die krag van God. Dit is nie jou doop of jou sterk geloof wat jou red nie. Vir die wat die boodskap van die kruis van Christus glo, is die evangelie die krag van God wat hulle red. Wie dit verwerp, vir hulle is dit dwaasheid, onsin. Dit gaan dus oor die inhoud van ons geloof en nie oor ons groot geloof nie. Dit gaan oor dit wat Christus gedoen het
en nie oor dit wat iemand aan jou gedoen het in jou doop nie. Die betekenis van die doop, van jou doop, van my doop, lê in Christus. Dit is nie jou doop wat jou red, of wat jou verander, of wat jou skoon was nie. Dit is Christus wat jou gered het, wat jou verander deur sy Heilige Gees en wat jou skoon gewas het. Dit is nie die doop wat jou red of verander nie, maar wel Christus. Die doop is net 'n teken, 'n simbool van dit wat Christus met jou gedoen het. Die doop kan en mag dus nie belangriker word as jou verlossing in Christus nie. Vir Paulus is die kruisdood van Jesus meer as net die wyse waarop Christus vir ons sondes betaal het. Dit verskaf ook die basis van ons Christelike identiteit. Christus bepaal jou identiteit, nie jou doop nie en ook nie jou gawes nie. Jou doop is net die verbondsteken van God se beloftes aan jou. En jou gawes is net hoe jy in dankbaarheid daarop reageer. Jesus se kruisdood is die krag waarmee God die wêreld verander het. En daarom moet Christene lewe volgens die voorbeeld van Jesus. Dit moenie gaan oor jou eer nie, maar oor God se eer. Die gemeente in Korinthe is 'n voorbeeld van hoe maklik Christene onderlinge mure van verdeeldheid bou. Net in die vorige verse sê Paulus aan die gemeente van God in Korinthe, wat in Christus Jesus geheilig is deur God, geroepe heilig is, saam met almal wat op elke plek die naam van ons Here Jesus Christus aanroep. Hulle Here en ons Here, genade vir julle en vrede van God ons Vader en die Here Jesus Christus. Die gemeente, ons as Christene, bestaan nie as gevolg van hulle self nie. God het hulle geroep. God het hulle in Christus Jesus vir hom afgesonder en hulle behoort aan hom. En daarom is die gemeente, ons as Christene, verenig met Christus en daarom moet ons ook aan mekaar verenig, saamleef, eenstemmig wees. Die eerste van die groot saak wat Paulus in die gemeente aanspreek is die verdeeldheid in partyskappe. Dat eenheid die eerste saak is wat hy hanteer, dui op die besondere belang daarvan. Mense word so gewoond aan verdeeldheid, dat jy dit as normaal aanvaar. Paulus sien dit nie so nie. Daar mag nie verdeeldheid tussen Christene wees nie. En dan gaan hierdie verdeeldheid in Korinthe nie eers oor geloofsake nie, maar oor mense. Hierdie verdeeldheid sentreer rondom leiers en invloedryke mense in die gemeente. Sommige sê ek is vir Paulus, ek behoort aan Paulus, ander sê weer dieselfde oor Apollos en Sefas. Die leiers het die fokus van die verdeeldheid geword. Die blote bestaan van 'n Paulusgroep dui daarop dat daar ook 'n anti-Paulusgroep was. Sommige Korintiërs het die ander werkers wat in hulle gemeente gewerk het bo Paulus verkies. Apollos waarskynlik was die tweede evangelis in Korinthe. En Sefas was waarskynlik die groep wat die Joodse invloed op die Christendom verteenwoordig het. Die verskriklike gevolg van hierdie verdeeldheid is dat die leiers op dieselfde vlak as Christus geplaas word. Trouwens, in Korinthe word Christus maar net die hoof van nog 'n groep in die gemeente, naas Paulus, Apollos en Sefas. Ek pleit by julle, in die naam van ons Here Jesus Christus, dat julle almal eensstemmig sal wees, en dat daar nie verdeeldheid onder julle sal wees nie, maar dat julle volkome eensgesind mag wees, met dieselfde denkwyse en dieselfde oortuiging. Ek is deur Kleeuse mense ingelig dat daar twiste onder julle is. Wat ek bedoel, is dat elkeen van julle sê ek is van Paulus, of ek van Apollos, of ek van Sefas, of ek van Christus. Sien die verdeeldheid ontstaan omdat mense belangriker as Christus geword het. Niks wat die apostel Paulus of enige ander persoon vir die gemeente gedoen het, mag in die middelpunt van hulle lewe staan nie. Al wat die deurslag gee, is dit wat Christus gedoen het. In die res van die brief lees ons hoe dat die verdeeldheid selfs nog dieper onder die Korintiërs geloop het. Daar was hofsaake teenoor mekaar, onenigheid oor die nagmaal, onenigheid oor die gawes van die Gees en ook oor die betekenis van die opstanding. Paulus spreek die verdeeldheid in Korinthe aan deur by hulle te pleit vir eensgesindheid in die naam van ons Here Jesus Christus. Hy doen dit dus namens Christus, op gesag van Christus, ter wille van Christus, deur Christus. Uit eerbied vir Christus moet hulle eensgesind wees. Omdat hulle verbind is aan Christus, moet hulle eensgesind wees.
Eenheid van gesindheid of denkwyse. Eensgesindheid is 'n keuse dat mense met mekaar sal bly praat, sal bly luister, totdat daar wederwysige begrip en konsensus groei. Eensgesindheid is 'n keuse om verskille nie tot verdeeldheid te verhef nie. Eensgesindheid is om aan te hou soek na dit wat saambind, eerder as dit wat verdeel. Vir Christene is daardie samebindende faktor Christus alleen. Paulus vra ook eenheid van oortuiging. 'n Gedeelde oortuiging is 'n konsensus oor die weg waarop die Here die gemeente stuur. Eenheid word gebou op die oortuiging dat God die gemeente roep en heilig. Eenheid word gebou op die oortuiging dat die pad wat die gemeente loop gekenmerk word deur liefde, selfprysgawe en naaste diens wat die evangelie kenmerk. Is Christus verdeel? Paulus is tog nie vir julle gekruisig nie, of is julle dan in die naam van Paulus gedoop? Sien, Christus breek mure af. Christus is nie in stukke verdeel nie. Christus is die fokus en moet die fokus van die gemeente bly. Niemand word in die naam van die doopbediener gedoop nie. Die doop, wie dit ook al bedien, lyf jou in die een liggaam van Christus in. Ons inlywing in die een liggaam van Christus geskied deur die krag van die kruis waarin daar vir ons redding is. En hierop wil Paulus fokus, nie op dit wat verdeeldheid skep nie. Die hele Korintiërbrief is Paulus se manier om die gemeente te leer oor die inhoud van Christus, die gekruisigde en lewende Here se verlossingswerk en natuurlik die implikasies daarvan vir die gelowiges. Hy doen dit om eensgesindheid en eenheid van oortuiging by die gemeente te vestig. Ons kan so gewoond raak in verdeeldheid dat ons dit later nie eers meer raak sien nie, dat dit ons later meer pla nie. Jy leer maar net om mense te vermy. Ons kan soms vergeet dat verdeeldheid tussen Christene eintlik vir Christus in stukke skeur en die krag van die samebindende, verlossende kruis ondermyn. Ons raak te gewoond aan die mure om ons en tussen ons. Ons glo later in hulle en so word en bly ons gevangenes van ons eie verlede, al bely ons wat ook al. Die uitdaging is om van onsself en ons eie naam weg te kyk en vir Jesus Christus raak te sien. In sy naam is daar eenheid, in ons name is daar net verdeeldheid. Paulus begin sy brief met die bekende, ek het goeie nuus en ek het slegte nuus. Wat wil julle eers hoor? Gee ons die goeie nuus. Wel, die goeie nuus is dat julle kinders van God is, maar die slegte nuus is dat julle verdeeld is in verskillende kampe. Julle is glad nie eensgesind soos julle behoort te wees nie. Jesus maak ons eensgesind wanneer ons werklik besef dat ons geloof oor Christus gaan en nie oor mense, hoe ons dinge altyd gedoen het en waarvan ons hou nie. Daarom gee Paulus 'n paar riglyne vir gemeentes van destyds wat vandag nog steeds geld. Die eerste riglyn, fokus op Jesus, omdat hy die rede is hoekom ons hier is. Ek pleit by julle in die naam van ons Here Jesus Christus dat julle almal eensgesind sal wees en dat daar nie verdeeldheid onder julle sal wees nie, maar dat julle volkome eensgesind mag wees met dieselfde denkwyse en dieselfde oortuiging. Riglyn nommer 2, fokus op Jesus in plaas van mense. Ek is deur Cleo se mense ingelig dat daar twiste onder julle is. Wat ek bedoel, is dat elkeen van julle sê ek is van Paulus, of ek is van Apollos, of ek van Sefas, of ek van Christus. Hier was Paulus mense, Apollos mense, Sefas mense en Christus mense. Die punt wat hy wil maak, is dat Christene vir Jesus moet volg en nie mense nie. Riglyn 3, fokus op Jesus en wat hy van ons verwag. Christus het my immers nie gestuur om te doop nie, maar om die evangelie te verkondig, nie met wysheid van woorde nie, sodat die kruis van Christus nie van sy krag ontneem mag word nie. Sien, die draaipunt in gelowiges se lewe kom wanneer ons ophou soek na die soort God wat ons wil hê en eerder God dien soos hy werklik is. Paulus sê, moenie dat opinies, misplaaste lojaliteite en verdeeldhede ons eenheid vernietig nie. Keer terug na die bron van ons eenheid, na die bron van ons rykdom, na die bron van ons verlossing, Jesus Christus, ons Redder en Here. O Here, baie dankie dat ons kan weet dat U vir ons in die hande vashou.
dat ons alreeds die verlossing gekry het in Jesus Christus, wat vir ons aan die kruis gesterf het, wat die dood oorwin het. Die graf is leeg. U sit aan die regterhand van die Vader en U tree vir ons in. Niemand of niks kan ons aankla nie, want U tree vir ons in. U het gesê, dit is volbring. Dankie Here, dat ons dus as verloste mense na hierdie diens kan luister. Maar help ons ook Here, dat ons kan besef, dat omdat ons verlos is, ons verbind is aan U. En omdat ons verbind is aan U, is daar nie 'n manier dat ons verdeeld kan wees nie. Help ons dan Here, dat ons werklik verbind aan mekaar sal wees. Dieselfde gesindheid, dieselfde denkwyse, dieselfde oortuiging. Jesus Christus is ons Here. Amen. Die genade van die Here Jesus Christus en die liefde van God ons Vader en die gemeenskap van die Heilige Gees sal met julle wees en bly. Amen.